'N Naam is nooit net 'n naam nie. 'N Naam, 'n reputasie word gemeet nie aan wat dit sê nie, maar aan wat dit doen. Beskerm jou besittings en verseker jou finansiële toekoms. Kontak ons. Ou bekende Willem Basson, wat die nasionale hoof is van besigheidsontwikkeling by die Efficient Groep. Willem, goeiemôre en baie welkom. Môre, môre, Dawie. Ek en jy het al baie keer gepraat oor finansiële adviseurs en hoekom dit belangrik is om een te hê, want hulle doen baie goeie werk en bla bla, ons weet, ken die storie. Maar hoekom 'n onafhanklike finansiële adviseur? Dawie, dis interessant. Ons het die nuutste studies gekry natuurlik wêreldwyd en as jy gaan kyk na volhoubare en uitvoerbare finansiële advies, kom 97%, nee, 79% kom van 'n onafhanklike finansiële adviseur af. En die rede daarvoor is, hy het net baie meer pyle in sy koker. Met ander woorde, hy sit nie binne in 'n sekere struktuur of 'n maatskappy wat hulle eie belange na kyk nie. Met ander woorde, jy kan net 'n blou of 'n geel of 'n rooi produk verkoop nie, of hy het 'n spesifieke fonds waarin hy sy besigheid ombou en hy promoveer net dit nie. En dis die grootste suksesfaktor. Onafhanklike finansiële advies gee vir jou 'n wyeer dekkingsveld. Met ander woorde, ek kan gaan soek wat spesifiek vir jou behoeftes en vir jou 'n oplossing kan wees. Iets wat goed is vir jou en nie vir die besigheid waarby wie die adviseur werk. 100%, 100%. Dit gaan reeds oor. Maar wat jy nou doen, as jy jou so kort sulke inligtingsdae. En wanneer is nou weer 'n keer een is wat beteken hierdie inligtingsdae? Okay, David, dis waar ons die uitnodiging kry. Ons kry baie van hierdie finansiële adviseurs of hy's in 'n klein besigheid en met die toeneming van wetgewing en natuurlik die druk, en ons sien nou weer COVID wat inkom en hierdie ons kan net nie al hierdie wetgewing hanteer nie. En baie keer kom finansiële adviseurs op buitekant en hulle kom praat met Efficient en hulle sê, hoorie, met al hierdie goed wat reg is, met die regulatoriese, met die tipiese groet as ou gaan kyk na tegnologie. En Efficient is een van die maatskappye wat vir die finansiële adviseur op die voorgrond daarvoor is. As ons dan kyk wat vra die finansiële adviseurs, weer eens internasionale navorsing, gaan dit oor kultuur. En ek dink Efficient verstaan die kultuur van 'n finansiële adviseur. Na 39 jaar in die bedryf, dink ek ou ken die siege. Die tweede ding is natuurlik onafhanklikheid. En dis die groot ding wat die adviseurs het. So ons het einde Julie het ons weer 'n Efficient Wealth inligtingsdag en dit gaan oor finansiële adviseurs wat wil kom kyk wat doen ons en hoe opereer ons en heel moontlik by Efficient wil aansluit. So die uitnodiging is: kontak my direk. Ons kan praat oor 'n paar vereistes wat nodig is om te kwalifiseer om by Efficient te kom en dan wil ons jou graag uitnooi aan die einde van Julie om 2 dae saam met ons kom spandeer om te kyk na hierdie ware proposisie binne in onafhanklikheid en die kweek van die regte kultuur vir jou en vir jou kliënte. En so sê Willem Basson, nasionale hoof van besigheidsontwikkeling by die Efficient Groep. Willem, baie dankie dat jy ons 'n draai kan maak en dis baie belangrik. So as jy 'n onafhanklike finansiële adviseur soek, nou weet jy waarom hulle in die hande te kry. En ook baie belangrik, as jy 'n finansiële adviseur is en jy wil aansluit by 'n wêreldklas onafhanklike adviseurs, kontak asseblief vir Willem. Hy is die ou wat met wie jy moet gesels.